Hallo julle, baie welkom by Kom ons gesels en dit is al episode 70. Nou, ek het nou so gelag, dis vroeg in die oggend, so verskoon nou maar die gesig wat nog nie grimering aan het nie, maar ek moet vir julle hierdie vertel. So, in ons huis, het ons een dogter 'n baie spesiale laai waarin sy haar sogenaamde stash bære. Dit is natuurlik allerhande lekker goed. Waar sy dit altyd kry, weet ek nie noodwendig nie, maar sy is ook baie suinig daarmee, so daarom die laai, want sy vertrou nie die res van ons nie. Maar wat sy nie heeltemal in rekening gehou het nie, is die feit dat ons teen 'n koppie bly en dat ons soms 'n muis raakloop. Kom ons stel dit so. So vanoggend, toe hoor ek net een astronomiese groot gil. Toe is dit sy wat haar laai oopgetrek het om haar beursie uit te haal en hier sien sy twee klein blink oogietjies wat vir haar loer en natuurlik 'n muis wat sy pensie trommeldik vreet aan een of ander sjokolade wat nie toegemaak is nie, wat in hierdie laai is. Intussen gil die ander dogter net so hard en gegil tesame. My man spring op en dink daar is een of ander inbreker. Hy kom omtrent met 'n cricketkolf nader gehardloop, min wetende dat die inbreker eintlik 'n klein inbrekertjie is. En natuurlik wil my dogter toe nou nie terug in haar kamer gaan nie en haar skoolgoeders is nog daarin. So ek en my man gaan toe ewe braaf in die kamer in. En toe ons die laai nou ooptrek, hier spring die muis en natuurlik kry ek 'n klein ligte hartstilstandjie. Die muis is uit die laai. Ons kry die beursie en die res van die skoolgoed en sy is nou by die skool. So die les hierso vir my is: A, deel jou sjokolade, of B, moenie halfgeëte sjokolade oop in jou laai los nie, of C, maak net gereeld jou laai skoon. Maar in elk geval, so ek hoop op daardie noot het julle 'n vreeslike lekker Donderdag.